Spanning. Spanning word dopgehou deur die nou saak besige pa. Hy dag droom van 'n pa wat trots is op sy spel. Sy leuns dra verder by tot spanning. Hoe meer hy lieg, hoe vaster spin hy homself in 'n web wat Martin vir hom span. Tino neem later 'n leer en klim op die dak. 'n Mens wonder of hy gaan selfmoord pleeg. Ons hoop op 'n wonderwerk dat hy dalk sy pa in die verte gaan sien aankom. Die spanning bou op tot die klimaks, die pa en seun rugbywedstryd. Tino besluit om almal die waarheid te vertel en die besluit verlig sy spanning en hy voel hoe die spanning opdrade leuns om sy bors stadig maar seker skiet gee. Personifikasies, stylfiguur. Die stem draaf onder die paviljoen in en verdwyn. Net 'n deel van die geheel word genoem. Bevat ook personifikasie, stem wat draf, taalgebruik. Jerome. Jerome maak gebruik van baie informele Afrikaans, bevat Engelse woorde. Dit is deel van die milieu waarin hy homself bevind. Hy assosieer met leeg, leers en kan dalk ook deurmekaar wees met bende-aktiwiteite. Tino. Tino gebruik die ongewone meervoud vir pa, naamlik paans. Dit is streektaal en kan daarop dui dat Tino van die platteland afkom. Hier is die literêre aspekte, die vraag, eksposisie. Watter tipe verteller kry ons in hierdie gedig? Nommer 2, waarom is hierdie tipe verteller beperk? Beskryf watter effek Martin as antagonis op Tino het. Waarna smag Tino? Waarom is die eerste gedeelte in kursief? Waaroor droom Tino? Met watter bekende rugbyveld vergelyk Tino die veld in sy dagdroom? Hoeveel punte het Tino vir sy span in sy dagdroom aangeteken? Wat doen Tino se spanmaats in sy dagdroom wat bewys dat hulle trots op hom is? Hier is die antwoorde op die vorige skyfie. Nommer 1, beperkte derde persoon verteller. Nommer 2, ons weet nie hoe die ander karakters voel en waaroor hulle dink nie. Nommer 3, hy dryf gedurig vir Tino in 'n hoek en forceer hom om te lieg. Nommer 4, na 'n pa in sy lewe. Nommer 5, dit is Tino se gedagtes terwyl hy dagdroom. Nommer 6, hy droom dat hy 'n goeie rugbyspeler is en dat sy pa met trots sy wedstryde bywoon. Nommer 7, met watter? Nommer 7, met Nieuweland. Nommer 8, 15 punte. Nommer 19, hul omhels hom uitgelaat.